baie beslis. Die een bou net op die ander ene. Albei dui op 'n spesifieke tyd, die tyd wanneer die groot ondersoekende oordeel in die hemel begin. En tydens hierdie oordeel gaan God homself ook in die beskuldigingsbank plaas. Hy is saam met ons in die beskuldigingsbank. Hy gaan vir die heelal wys waarom hy sekere groot sondaars vir ewig gaan red. Hulle wil weet, maar wat soek Frans du Plessis daar? En hy het vir hulle verduidelik, of hoekom is jy daar? Of hoekom is daar ene nie daar nie? Hy gaan ook verduidelik waarom dit beter is dat sekere onboedvaardige sondaars nooit in die hemel toegelaat gaan word nie. Die disharmonie mag nooit weer daar wees nie. God is 'n baie deursigtige regter. Net hy kyk deur ons. Die Daniël se naam beteken, God is my regter. In hiernamaal sal niemand 'n vraag oor sy regverdigheid hê nie. Die oordeel is perfek. Wat sê Daniël? Hoe wou die klein horingkie die evangelie verwoes? Onder andere leer hy dat die pad hemel toe deur 'n stelsel loop, 'n afvallige godsdienstige stelsel. Wycliffe beskuldig die pausdom dat hulle die voortdurende, die tamid, die hoëpriesterlike verlossing in Jesus wegneem wanneer hulle die mis vier. Het die hemelse versoeningswerk van Jesus met die mis vervang. Tragies. Hy het Jesus die hoof van die kerk met die paus vervang. Daar is altyd 'n oppositie teenoor waarheid. The scriptural ordinance of the Lord's Supper had been supplanted by the idolatrous sacrifice of the Mass. Papal priests pretended by their senseless mummery to convert the simple bread and wine into the actual body and blood of Christ. With blasphemous presumption, they openly claimed the power of creating God, the creator of all things. Christians were required on pain of death to avow their faith in this horrible, heaven-insulting heresy. Multitudes who refused were given to the flames. Daniël sien hoe die heiligdomsboodskap groter aandag gaan kry. En dit is waar ons nou kyk. Wie gaan hierdie boodskap verkondig? Die boodskap dat Jesus die enigste hoëpriester is, gaan baie prominent deur die eindtydkerk aan die hele wêreld verkondig word. Ook deur Jaco Jordaan se satellietuitsendings. Wat sien Daniël in die visioen? 8 vers 12. En 'n leer is aan die koning oorgelewer in goddeloosheid saam met die voortdurende tamid. En dit het die waarheid op die grond neergewerp en in sy optrede voorspoed gehad. Vat waarheid, gooi dit neer en hy is voorspoedig. Vers 13, toe hoor ek 'n heilige spreek en 'n ander heilige het aan die een wat spreek gesê, hoe lank sal die gesig duur van die voortdurende offer en die ontsettende goddeloosheid, sal die heiligdom sowel as die leer aan vertrapping oorgegee word. 14, en hy het vir my gesê, 2300 aande en môres, dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. God wen altyd. Hy herstel dinge in die regte staat. Daar gaan 'n dag aanbreek wanneer Jesus in al sy priesterlike glorie verkondig gaan word. Die klein horingkie, daar is ook 'n dag vir hom. Hy gaan vernietig word. So uiteindelik gaan God wen. Ons moet aan God se kant wees. Ek wil net sê dat wanneer die duiwel vernietig word, of wanneer ek en jy verlore sou gaan, gaan God ween, gaan sy hart breek. Ons mag het nie in hom doen nie. 8 vers 25, en op grond van sy slimheid, dis die klein horingkie,
sal hy met geluk bedrog pleeg en hy sal groot dinge onderneem in sy hart en baie mense onverwags vernietig. En luister nou hierna, ja optree teen die vors van die vorste, maar hy sal sonder toedoen van mense hand verbreek word. Waarop dui dit? Die wederkoms. 26, in die gesig van die aande en môre is waarvan gespreek is, dit is waarheid. Jesus sê, hy is waarheid, sy woord is waarheid, sy wet is waarheid. En hier kom het en sê dat die profesie van Daniel 9 is waarheid. En jy, Daniel, hou die gesig geheim, want het sien op die verre toekomst. Hierdie waarheid is in ons dag geopenbaar. Wat sy reaksie het hierdie visioen op die profeet gehad? Vers 27, en ek, Daniel, was gedaan, was een geweldige visioen. Hy was daar lang siek. Daarna het ek opgestaan om en die werk van die koning gedoen. En ek was verstom oor die gesig. Maar niemand het dit gemerk nie. En nou vir die prachtige, opwindende, Christocentriese reis deur die hoofstuk 9 van die boek Daniel. Hier vind ons een verduideliking van die visioen van die 2300 anus en mores van die vorige hoofstuk, hoofstuk 8. Daniel begin die hoofstuk met een prachtige gebed. Het is wonderlik as mens hierdie gebede kan lees. Ek het so 'n paar Babyloniese gebede ook gelees wat vir Bel-Marduk gebid is. Het is interessant om die verskil te sien tussen Danielse gebed en Nebukadnezarse gebed op 'n slag vir Bel-Marduk. Lees gerus die eerste 20 hartroerende verse, ons het nie nou tyd om alles te lees nie. Hy vertel vir die Here van Jerusalem wat in puin lê, en hier sien julle een stuk van die stad wat nog steeds in puin lê. Hy vereenselwig homself met die sondes van die volk en smeek om vergifnis. Net soos ek en jy, Daniel ook een gevallene tier gehad, en hy moes ook smeek vir oorwinning en vergifnis. Jerusalem waarvoor Daniel gebid het, met so 'n paar klippe wat hier rond lê. Hy sê in vers 18, neig die oor my God en hoor. Open die oor en dan skou ons verwoeste plekke in die stad waar die naam oor uitgeroep is. Hy wil hy, God moet sien hoe lyk die verwoesting. En miskien moet hy ook kyk na my verwoesting en iets daaraan doen. Nog verder verwoesting, opgrawings waarmee die archeoloog in Jerusalem bezig is. Vers 18, ons pleit by u om ontferming, nie omdat ons regverdig is nie, maar op grond van u groot barmhartigheid. Daniel sien hoe die heiligdomsboodskap groter aandag gaan kry. So ons soek hier na 'n vervulling van hierdie profesie. En wie gaan dit verkondig? Want daar is net 'n spesifieke groep mense wat het gaan verkondig. Die boodskap dat Jesus die enigste hoëpriester is, gaan baie prominent deur die eindtydkerk aan die wêreld verkondig word. As ons by Openbaring kom, gaan ons dit meer prominent sien. Wat sien Daniel alles in hierdie baie interessante visioen? Vers 12 sê, en die leer is aan die horing oorgelewer in goddeloosheid, saam met die voortdurende offer, en dit het die waarheid op die grond neergewerp, en in sy optrede voorspoed gehad. So hy is een vijand van die waarheid, wat het op die grond gaan gooi, en voorspoedig gaan wees. Vers 13, toe hoor ek een heilige spreek, en een ander heilige het aan die een wat gespreek, gesê, hoe lang sal die gesig duur? Van die voortdurende offer en die ontsettende goddeloosheid, sal die heiligdom sowel as die leer aan vertrapping oorgegee word. Die een heilige praat met die ander, hoe lang gaan u toelaat dat hierdie valse leerstelling verkondig word? En hy het vir my gesê, vers 14, 2300 aan in Morris, dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. Daar gaan een dag aanbreek wanneer Jesus in al sy priesterlike glorie baie prominent verkondig gaan word. Soek jy na waarheid? Ons kry dit in die boek Daniel. Die klein horingkie gaan verloor
Daar gaan een dag aanbreek, wanneer hy vernietig gaan word. Jy het of die lewe of die dood. God gaan ween, wanneer hy uiteindelik die vonnis moet voltrek. Mag hy nie oor jou huil, omdat jy nie gered is nie. Kry die ankers vas, hou vas aan Jesus. 25, en op grond van sy slimheid sal hy met geluk bedrog pleeg, en hy sal groot dinge onderneem in sy hart, en baie mense onverwachts vernietig. Ja, optree teen die vors van die vorste, maar hy sal sonder toedoen van mensehande verbreek word. Waarna verwys dit? Na die wederkoms. Vers 26, en die gesig van die aand en môres waarvan gespreek is, dit is waarheid. Vier definities van waarheid, hoofstuk 9 is waarheid. Jesus sê, ek is die weg en die waarheid, die lewe. Johannes 14 vers 6. En dan Johannes 17 vers 17 sê, die woord is waarheid. En dan Psalm 119 vers 152 sê, die wet is waarheid. Die Heilige Gees lei ons in al hierdie waarhede. So, wat sy reaksie het hierdie visioen op die profeet gehad? Vers 27 sê, en ek Daniel was gedaan en was daar langs siek. Dan het ek opgestaan en die werk van die koning gedoen, en ek was verstom oor die gesig, maar niemand het het gemerk nie. En nou vir die prachtige, opwindende, Christocentriese reis, dier hoofstuk 9 van die boek Daniel. Hier vind ons een verduideliking van die visioen van die 2300 Annas en Moris van die vorige hoofstuk Daniel 8. Hy begin die hoofstuk met een prachtige gebed. Lees die gebede. Het is so mooi. Ek het navorsing gedoen op die gebede wat hulle vir die afgode gebid het in Babylon, vir Belmarduk. Maar hierdie gebede is anders, daar is nie arrogantie in nie, hulle bied nie merites aan, soos die Babyloniese gebede nie. So, miskien moet ons leer om nie soos Babylon te bid nie, maar soos Daniel. Lees gerus die eerste 20 hartroerende verse. Hy vertel vir die Here van Jerusalem wat in pyn lê. Hier sien julle nog een stuk van Jerusalem wat steeds in pyn lê. En dan vereenselwig hy homself met die sondes van die volk en smeek vergifnis. Want Daniel, net soos ek en jy, het ook een gevallen natuur gehad. Hy sê, hier is ek, Daniel. Ek is net so sondig, asseblief help. Hy sê in vers 18, neig die oor, my God, en hoor. Open die oor en aanskou ons verwoeste plekke en die stad waaroor die naam uitgeroep is. Terwyl ek hierdie tekst gelees het, het ek ook gedink aan die verwoesting in elkeen van ons lewe. Ag Here, kyk hoe lyk dit hier binne in my. Doen 'n restaurasiewerk. Nog ruïnes in Jerusalem, het julle argeoloog hier besig. Vers 18, ons pleit by jou om ontferming, nie omdat ons regverdig is nie, dis nie die basis waarop ons die nade nie, maar op grond van u groot barmhartigheid. Sy barmhartigheid is so groot, dat hy sondaars soos ek en jy kan red. Wat 'n barmhartigheid. Terwyl Daniel nog op sy knie is, het die engel Gabriel die visioen van Daniel, van die 2300 aandes en morgens aan hom kom verduidelik. Dit is interessant. Terwyl hy nog bid, kom hy antwoord. Terwyl ek nog spreek in die gebed, vers 21 en 22, het die man Gabriel ons gaan bietjie later na hom kyk, wat ek uitgeput van vermoeienisse vorige keer in die gesig gesien het, na my gekom omtrent die tyd van die aanspysoffer. En hy het my onderrig en met my gespreek en gesê, Daniel, nou het ek heen gegaan om jou insig te gee. Insig te gee. Dit is wat ek en jy nodig het. Hoe laat is die aanspysoffer? 3:00 PM. Wanneer is Jesus gekruisig? So hier is prachtige diep
waarhede. Vers 23, by die begin van jou smeking het een woord uitgegaan en ek het gekom om dit mee te deel, want jy is een geliefde man. En hy sê dit ook van jou en my. Ander ons moet ons van krotskap kom. Gee dan ag op die woord en verstaan die gesig. Deur wil het Daniel moet verstaan, maar ons moet dit ook verstaan. Watter gesig moes hy verstaan? Die gesig van die 2300 aande en mores. Nou waarom is het zo belangrijk dat Daniel, ek en jy, hierdie visioen moet verstaan? Waarom? Die visioen verduidelik wat Jezus op hierdie oomblik vir ons in die allerheiligste doen. Ons moet nie Jezus net as sy ou kindjie sien nie, moet hom net aan die kruis sien nie, maar ons moet hom in sy totaliteit probeer sien. Wat doen hy op hierdie oomblik ten behoeve van sondaars soos ek en jy in die hemel? Die visioen roep ons om ons oë in hierdie tyd van misleiding net op Jezus te hou. Die eerste 70 profetiese weke, oftewel 490 jaar van hierdie 2300 jaar profetie verwys spesifiek net na die Joodse nasie. So moenie met hierdie profetie Peter in een week uit omruk en om boer in die toekomst gooi nie. Dit is net beperkt door die Joodse volk. Wat het gebeur toe hulle Godse groot gave aan die mensdom verwerp het? Die theocratie is beëindig. God moes een nieuwe volk begin soek. Hierdie profesie bring vir ons die hartseer nuus dat die Joodse nasie in die einde van 490 jaar Godse grootste gave aan die mensdom, namelijk Jesus Christus, die Messias, verwerp het. Het is hartseer. Moet hom nooit verwerp nie. Toeloops God het nie die Joodse nasie verwerp nie. Elke Jood kan kom en deel word van nuwe Israel. Hulle het hom verwerp en Jesus gekruisig. 70 sewetal is oor jou volk en jou heilige stad bepaal. Dit het net te doen met die Joodse volk. Hulle was toe nog die uitverkore volk. Wie is Danielse volk? Die Jode. En wat er stad is die heilige stad? Jerusalem. Shabua, die woord vir sewetallig, wat hier gebruik word, beteken 7 jaar. Gedeelte van die 2300 jaar profesie het met die Joodse volk te make. 2470 sewetallig is oor jou volk, die Jode, en jou heilige stad Jerusalem bepaal. Die woordkie hier, Hebreeuws, is geamputeer. Van hierdie lang tyd profesie, amputeer hy, vat hy 70 7 jare weg, 490 jaar. Verder het die profesie nie meer betrekking op die Joodse volk nie, maar op Godse volk, die nieuwe Israel. Hoeveel is 70 maal 7? 490 profetiese dae wat letterlike jare is. Wat gebeur aan die einde van hierdie tydperk? Ons moet eers kyk wanneer het die profesie begint. Gee die Bybel vir ons een leidraad? Ja. 25, nou moet jy weet en verstaan van die uitgang van die woord af, om Jerusalem te herstel, wat in pijn lê, en op te bou, van daai datum, tot op een gesalfde, verwysing na Jesus, een vors, een 7 sewetalle, en 62 sewetalle lang, sal dit herstel en opgebou word, met pleine en slote, maar in tye van benauwdheid. Wie is die gesalfde? Die vors? Jesus. As die Joodse volk hierdie profesie vandag sou aanneem, dan het hulle Messias reeds gekom. Maar ongelukkig verwerp hulle hierdie prachtige, Christocentriese, Messiaanse profesie. Hier het 'n baie belangrike profesie in die Jesus' tyd in vervulling gegaan in Jerusalem. Nou moet jy weet en verstaan van die uitgang van die woord af om Jerusalem op te herstel,
Wanneer is Jerusalem verwoes? Belangrijke vraag. In het jaar 586 het Nebukadneser hom verwoes. Onlangs terwijl ik naar die restauratie van Babylon gaan kyk het, het ek aan die vreselijke pijn in Daniel's hart gedink. Als het in ons dag was, zou hij een epos of een SMS gekry het. Die heilige stad is verwoes. Terwijl hij in die mooiste stad ter wereld woon, lees sy geliefde moederstad, Jerusalem, in pijn. In hierdie visioen, iwers hier in Babylon, verneem my dat daar een decreet uitgevaardig gaan word om sy geliefde stad Jerusalem weer te herbou. En ek dink dat het Daniel baie moed gegee. Kan die geskiedenis en die archeologie vir ons vertel wanneer dit gebeur het? Bybelfeite word voortdurend deur archeoloë bevestig, opgrawings. Spykerskriftablet wat in Ur ontdek is, gee die datum van Artasasta se dekreet om Jerusalem te herbou. Hier is jong opgrawings. Elephantina eiland, papiri noem troonbestuigingsjaar van Artasasta. Baie interessante ontdekkings is hier gemaakt, is naby die Aswandam. Dit was December 465 voor Christus. Persiese annales sê 7 jaar later in 457 voor Christus vaardig hierdie koning een dekreet uit dat Jerusalem herbou moet word. En hier het ons die begint datum. En hierdie datum help ons om die tydprofesie van Daniel 8 en 9 akkuraat uit te lê. Terloops, die Here is baie precies en hy bedoel wat hy sê. Ek het Artasasta se graf by Naxi Rustam in Iran besoek. Prachtig, prachtige beeldhouwerk. Ons kyk hier na die archeologiese bevestiging van die dekreet van Daniel 9 vers 25. Hierdie graf roep uit, die Bybel is waar, vertrou hom, al sê hy, jou sondes kan vergewe word. Glo dit. Nou moet jy weet en verstaan van die uitgang van die woord af om Jerusalem te herstel en op te bou tot op een gesalfde. Wie sê die gesalfde? Een vors. Een 7 talle en 62 7-talle. So die eerste 7 talle, 49 jaar, strek vanaf 457 tot 408. En daar kan jy lees in Esra en Nehemia wat moeilikheid hulle gehad het om die stad weer op te bou. Die volgende 62 7-talle of 434 jaar strek tot waar? Maak bietjie sommetjies. Tot op 'n gesalfde, 'n vors, is hierdie spesifieke tyd. Ons stel intens belang in die volgende 62 weke of 434 jaar, wat tot by die Messias, die gesalfde, gaan lei. Wat 'n fantastiese, akkurate profesie. Dit sê dat 483 jaar na 457 sal Jesus as die Messias na hierdie aarde toe kom. So, wanneer begin hierdie tydperk waar die koms van die Messias voorspel, kan jy nog onthou, 457, waar kom ons uit as ons 483 by 457 tel? 27 na Christus. In hierdie jaar is Jesus gedoop en deur die Heilige Gees ter voorbereiding vir sy bediening gesalf. Die Messias begint met sy werk op hierdie datum. Galasiërs 4 vers 4 sê, toe die volheid van die tyd gekom het God sy seun uitgestuur. Na wat het profesie verwys Paulus? Daniel hoofstuk 9 vers 25. Waar die Alkaraar, elke keer wanneer ek hier iemand doop, dink ek aan die akkuraatheid van die profesie van Daniel 9.
Toe die groot profetiese horlosie slaan, is Jezus hier in die Jordaan gedoop en met die Heilige Geest gesalf om met sy messiaanse werk te begin. Handelinge 10:38, met betrekking tot Jezus van Nazareth, hoe God hom gesalf het, Messias, gesalf, synoniem, gesalf het met die Heilige Geest en met kracht. Wat het hy direct hierna gedoen? Hy het die land deurgegaan, goed gedoen en allemaal genees wat onder die macht van die duivel was, omdat God met hom was. Sy ambtelike werk het net na sy doop begin. Die Bijbel sê na sy doop, soos ek gesê het, sy salving. Hy moes gesalf gewees het vir die werk. Dis 'n prachtige profesie. Prachtig omdat Jezus die middelpunt van hierdie profesie is. Om te denken, Jezus het zelfs voor ons die datum van sy doop in die Jordaanrivier gegee. Hoe bedagsaam is hy nie? Hy wil hy ons moet mooi verstaan wie hy is en wat hy vir ons wil doen. Lukas 3, 21 en 22, en toe die hele volk gedoop en Jezus ook gedoop is, en hy bezig was om te bid, het die hemel oopgegaan en die Heilige Geest het in lichamelike gedaante soos een duif op hom neergedaal. En een stem het uit die hemel gekom wat sê, U is my geliefde seun, en U het ek een welbehaag. Die profesie is vervul, begin met jou messiaanse werk. Jezus' doop is een ongelooflike vervulling van die profesie van Daniel 9 vers 25. As die profesie die datum van Jezus' doop voorspel, kan ons verwag dat het ook die datum van sy kruisiging voorspel. Want dit sal baie interessant wees. Ja, ek lees weer die tekst, goed om het te herhaal. Nou moet jy weet en verstaan van die uitgang om die woord, van die woord om Jerusalem te herstel en op te bou, 4, 5, 7, tot op een gesalfde, een forse, 7 talle en 62 7-talle lang sal het herstel en opgebou word met pleine en slote, maar in tye van benauwdheid, hulle het baie zwaar gewerk om Jerusalem in 49 jaar weer op te bou. En na die 62 7-talle sal een gesalfde uitgeroei word. So na die jaar 27 na Christus gaan Jesus gekruisig word. Tot waar het die eerste 69 weke ons geneem? Tot by die doop van Jesus. Sê die profesie hoe lang na 27 die Messias sou sterf? Ja. En hy sal 1 week lang, 7 jaar, met baie sterk verbond sluit en gedurende die helfte van die week sal hy slagoffer en spysoffer laat ophou. So 3,5 jaar later gaan hy sterf. En precies 3,5 jaar na 27 na Christus, in die lente van daardie jaar, 31 na Christus, het Jezus aan die kruis gesterf. Dis 'n paar honderd profesieë wat op Jezus wys en elkeen is vervul. Wat 'n merkwaardige vervulling van hierdie profesie. 70ste week, kom ons kyk na die diagram. Die diagram vertel alles. Middel van die week, 31 na Christus, eindig slagoffers en spysoffers van die antitypiese lam sterf aan die kruis. Van hierdie datum was het nie meer nodig om 'n lam te bring, want die lam, Jesus Christus, het gesterf. Sy kruisiging is voorspel en vervul. Matteus 27:51, en kyk die voorhangsel van die tempel het in twee geskeer, van bo tot onder, en die aarde het gebewe en die rots het geskeer. Die Messias het gekom, die ou stelsel is nie meer nodig nie. Die profesie van Daniel 9:27 is om 3 uur op vrydagmiddag
31 na Christus vervul. Wat een accurate profetie. Hier is weer een skets wat ons helpt te verstaan. Nou, voor hoe lang na die kruisiging het die genade van God nog met die Joodse volk gepleit? God zet altijd zo'n stukje genade voor ons aan. Jy het al achtergekomen. Hij is zo goed voor ons. Ek het die Heere zo lief. Aan die einde van die 490 jaar maakt Stefanus een finale oproep dat die Joodse leiders Jezus als Messias aanvaar. Krachtige getuienis. Helaas, al het Godse pleitstem saam met Stefanus gekruisig. Hier op die trappies waarmee Jezus naar die tempel gestapt het, denk ik aan hierdie hartseer profetie. 21, 43 Matteus. Daarom sê ek vir julle, die koninkryk van God sal van julle weggeneem word en in een volk gegee word wat die vrugte daarvan sal dra. Hy geef hulle al die jare van genade. Hulle verwerp dit. Nou word dit die koninkryk aan jou en aan my gegee, so dat ons vrugte sal dra. En as ons dit nie dra nie, wie is hierdie volk? Het is jy, het is ek. Wie zou jy sê is Godse nieuwe volk, die nieuwe Israel, waarvan die nieuwe testament praat? Ons sê die antwoord, maar kom ons vraag het weer een keer. Wie is nou die mense wat die onverdiende genade van die Heer aan die wereld moest uitdra? Israel moest het doen, want hy tussen die koning van die noorde en die koning van die syde gewoon, allemaal het daar deurgeloop en hy moest vertel het van een God. Monotheïsme, in teenstelling met polytheïsme, een rechtvaardige God. Vertel ons vir mense hoe rechtvaardig God is, of kla ons. Ons moet toelaat dat die Bijbel homself verduidelik. Galasiërs 3, 26 tot 28 sê, want julle is allemaal kinders van God, hoe? Deur die geloof in Christus Jezus, want julle allemaal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus bekleed. Daar is niet meer Jood of Griek nie. Daar is niet meer slaaf of vryman nie. Daar is niet meer man en vrou nie. Want julle is allemaal één in Christus. En als julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. Hoe word ek een erfgenaam van Abraham? Hier aan Jezus te behoort. So wie is tans die nageslag van Abraham? Die tekst sê dit vir ons. Wat moet gebeur voordat ek deel van geestelike Israel kan word? Een hartsverandering moet plaasvind. Dit is wat Jezus vir Nicodemus gesê het. Galasiërs 6, 14 tot 16. Maar wat mij betreft mag ik nooit roem nie, behalwe en die kruis van onze Heere Jezus Christus, die wie die wereld voor mij gekruisig is en ek voor die wereld, want in Christus Jezus het nog die besnijdenis, nog die onbesneerdheid enige kracht, maar wat het kracht? Maar een nieuwe skepsel. God wil ek moet vernieuwen raak in my godsbeeld, in my ideale, wat onselfzichtig moet wees. En mag daar vrede en barmhartigheid wees oor allemaal wat zal wandelen volgens hierdie reel. Die reel van die nieuwe skepsel. En wie is die nieuwe skepsel? Het is die Israel van God. Ek word niet gered op grond van etniciteit nie. Ek word gered as ek toelaat dat hy my een nieuwe skepsel maak. En hy moet het elke dag doen. Want ek word elke dag oud. Ons leef in die ernstige oomblikke van die onderzoekende oordeel. Hierdie hofsitting kan enige oomblik sluit. En waar staan ek dan? As jy nog nie toegelaat het dat die Heilige Gees jou van een nieuwe, van jou een nieuwe skepsel gemaakt het nie. My vriend,
dan moet jy nie talm nie. Die ewigheid wag vir ons. Sonde het nog nooit betaal nie. Neem hom aan, elke dag. Luister na die ernstige boodskap aan die nuwe Israel. 1 Petrus 2:9 en 10. Maar julle is 'n uitverkore geslag. Hierdie teks was van toepassing op die Joodse nasie en nou op ons. Maar julle is 'n uitverkore geslag. Hy het ons uitverkies. 'N koninklike priesterdom. 'N heilige volk. 'N volk as eiendom verkry. Hier is uitverkiesing, waarheid verkiesing. Nou, waarvoor word ons uitverkies? Is uitverkiesing voorwaardelik of onvoorwaardelik? Kom ons lees, om wat te doen? Om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. Uitverkiesing is voorwaardelik aan die verkondiging van sy deugde. Kom ons sê vir mense, God is goed. Hy het dit vir my gedoen. Solank ons getuig, is ons uitverkies. Die dag is ons nie meer getuig nie, is ons nie meer uitverkies nie. Sê hoe goed is die Here. Sê dit elke dag. Hier is net weer 'n skets om die presiesheid van die profesie te waardeer. Nog 'n skets, 4:5-7, die dekreet, sy doop, 27, sy kruisiging, 31, 34, eindig die profesie, en nou gaan die evangelie na die heidene toe. Hulle gaan nou die deugde verkondig. Deur Jesus se verlossingswerk nog steeds voort? Ja. Kom ons bestudeer die res van die profesie. 2300 aan en môres, dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. Ons het na die eerste deel gekyk, nou kyk ons na die tweede gedeelte. 4:5-7, waar gaan ons uitkom? Met 18:10 hierby. Die klimaks van hierdie profesie lê vir Daniël diep in die toekoms. Dit eindig aan die einde van die volgende 1810 jaar. Eerste deel was vir die Jode en dan die oordeel. Die eerste 490 jaar geef ons die afsnydatum van die Joodse nasie as uitverkore volk. So hoeveel bly oor wanneer mens 490 dae van 2300 aftrek? 1810 jaar. En as jy dit by 34 tel, kom jy by 1844 uit. Nou wanneer ons na die boek Openbaring toe gaan, gaan ons kyk wat het alles in 1844 op die teologiese landskap plaasgevind. Al die ismes wat sy kop uitgesteek het. Toe hierdie goed hulle kop uitsteek, het die Here ook iets gedoen. Hier is 'n baie groot studie vir die boek Openbaring. So wat is so belangrik omtrent hierdie datum? Die profeet sê die heiligdom gaan aan die einde van hierdie tydperk sy regte staat herstel word, gereinig word. Jesus die lam wat vir ons sondes geslag is, het in hierdie jaar met die uitwissing van ons sonde verslag begin. Vanaf hierdie jaar het die hofstukke verlore geraak en ons het nie meer 'n verlede nie. Wanneer Jesus ons hoëpriester hierdie plegtige werk afgehandel het, gaan hy as die koning van die konings en die Here van die Here ons kom haal. Ek wil gereed wees as hy kom. Vat van jou. Omdat Jesus op hierdie oomblik net belyde sondes hanteer, moet ons baie versigtig na die pleitstem van die Heilige Gees luister
en recht maak. Die Heilige Geest vir jou sê, as jy verkeerd handel. Maar as die Heilige Geest het vir jou sê, het hy ook vir jou oplossing vir jou probleem. Jesus die Lam, Jesus die Hoëpriester, en Jesus die Koning wil ons red. Hy is op pad om ons te kom haal. Hy wil ons by hom hê, as jy lief is vir iemand, wil jy daai persoon na by jou hê. Kom ons raak opgewonde oor die pragtige verlossingsplan. The subject of the sanctuary and the investigative judgment should be clearly understood by the people of God. All need a knowledge for themselves of the position and work of their great high priest. Otherwise, it will be impossible for them to exercise the faith which is essential at this time or to occupy the position which God designs them to fill. Every individual has a soul to save or to lose. Each has a case pending at the bar of God. Each must meet the great judge face to face. How important then that every mind contemplate often the solemn scene when the judgment shall sit and the books shall be opened, when, with Daniel, every individual must stand in his lot at the end of days. Dis plechtig. As the books of record are opened in the judgment, the lives of all who have believed on Jesus come in review before him. Beginning with those who first lived upon the earth, Adam and Eva, our advocate presents the cases of each successive generation and closes with the living. Ons weet nie wanneer hy by die lewendes by ons gaan begin nie. So plechtig is die tyd waarin ons leef. Every name is mentioned, jou na myne. Every case closely investigated. Names are accepted, names are rejected. When any have sins remaining on the books of record, unrepented of and unforgiven, their names will be blotted out of the book of life. Liefdevolle Vader, as daar onbeleide sondes in ons lewens is, help ons om dit te doen, vergifnis te vra en reg te maak. Ons wil vir ewig saam met U wees. U het dit moontlik gemaak, help ons om dit te aanvaar en gereed te maak vir 'n ruimtereis hemel toe. In Jesus naam. Amen. All the years that I have wasted, looking only for myself, oh how I've needed.